So wanneer ons gereed maak vir my geselsprogram, gebruik jy Grimeer kunstenaar Gosh. Ek is absoluut mal oor die produkte en gebruik dit self ook elke dag. Ek wil baie graag hê dat een van julle gelukkige kykers ook hierdie fantastiese produkte ervaar. Gaan skryf in vir die Gosh kompetisie op Via se Facebookblad. Die produkte is ook beskikbaar by Edgars, Fashini en Troos winkels landwyd.